Maar hier by Kruin kook ons in harmonie. Food Network en hulle sê jy moet sentimeterblokkies maak. Vir aardappel. Okay. Selfde grootte wees naaste by. Een moet nie die ander een oorheers nie. Ag, sien. Ek het nou gedog as ons dit nou opdien. Ek wil nou weer perfek wees. Jy wil nou weer perfek wees. Hallo julle. Dis vandag Woensdag. Ons het Saterdag het ons wegneem ete en Corrie, hoeveel mense op hierdie stadium het gesê hulle gaan by ons etes bestel? 64. 64. Ek het vir Corrie gesê ons gaan dit vir 3 dubbel. So en ons gaan dit regkry met hierdie voorbereiding van die gereg. Ons gaan vir julle wys wat ons doen. So wat ons doen is ons maak 'n heerlike stew, maar Dion is hierso. As hy hier is, dan noem ons dit 'n bredie. Ja. Hulle sê so bredie hier is is dit wat ons vir julle gaan maak. Baie baie lekker. Die knoffel het nie saamgekom nie. Ons sit baie goeie sirloin snitte in. So sit ons dit in. Dan braai ons dit. Uit met jou fokus. Sit ons dit in. Dan sit ons finaal peper, né? Ja nee, daar's peper, hier kom 'n bietjie Half glas peper. seesout. Peper en seesout. Seesout, nie gewone sout nie. Seesout, en as jy die seesout kan ingooi, wat gooi jy dan in? Himalayan salt. Lekker sout. Goed, en dan sit ons in hierso. Dan sit ons in wortels en aardappels wat Dion vir ons gesny het in presiese blokkies soos Dion maar altyd is. Wat reg is, is reg. Wat reg is, is reg. Nog bietjie meer wortel. Nog meer wortels, Dion. Ja. Is daai genoeg? Die wortels, die groente moet in verhouding met mekaar. Ah, go away. Laat ek hulle self. Daarmee saam. Allee. Ek wil die blokkies vertel. Gaan dit tussen 4 en 5 Ja, maar kyk as ons net, maar kyk as ons nou nie hier help nie, né? Dan gaan dit nou nie te laat nie. Oké julle, ons het nou hierdie gereg voorberei. Alles is gaar, alle dinge is gereed. Ons kort net 'n lepel. Wat het oh, hier is ons lepel. Ons het Fina, hoe lank het ons hier gestaan? So omtrent 2 ure. 2 uur, 2 ure. Ek dink is langer geweest. Nee, die voorbereiding, die sny en alles maar. 2 ure. Die kook so 2 ure. 2 ure. Het dit ons geneem. Hier is die bredie gereed. Hier is 'n lekker lang sousie. Ek hou nie van dik souse nie. Ek hou van 'n lang sous. Kyk daarso. Hierdie is wat jy noem 'n lang sous. Goed. Saam met Heerlike boontjies. Boereboontjies en 'n heerlike soet pompoen met kaneel. met kaneel daarbey. Onthou, dit is dan nou vir Saterdag om 3 uur by die kerk. Ete is 'n skamele R70. Saam met Daar is 'n heerlike breinpudding breinpudding met 'n en bietjie vla Vla van daarby, Checkers. met 'n rolletjie. met 'n rolletjie. En dit alles net vir R70. Dat is reg. En is weg. Eerskomende Saterdag, julle kan julle bestellings plaas op daai bestelvorm. Okay, ek gaan nou ons staan nou daarso. Right, dit kan ons aangaan. Goed, en kom ons kyk wat sê die mense hoe smaak dit. Susan is hierso, sy het spesiaal gekom daarvoor na Bybelstudie. So Susan, blykbaar moet jy nie van die aardappels proe nie, vir nie, dis nog rou. Lekker. Heerlik. Die vleis. Heerlik. Is dit is lekker, hè? Ja. Die vleis probeer. En as dit Dit- murksag. Murksag. Oké, dankie julle.